Welkom by ons les oor verstaan van die faktore wat 'n werknemer se belastingberekening beïnvloed. Hierdie kennis is noodsaaklik vir salarisadministrateurs om akkurate en voldoende salarisbestuur te verseker. Kom ons ondersoek die elemente wat belastingberekeninge in detail beïnvloed. Die Suid-Afrikaanse belastingjaar loop van 1 Maart tot 28-29 Februarie. Die tydsberekening van betalings, veral rondom die begin of einde van 'n belastingjaar, kan belastingberekeninge aansienlik beïnvloed. Byvoorbeeld, 'n bonus in Februarie kan 'n werknemer in 'n hoër belastingkategorie plaas. 'n Werknemer se begindatum binne die belastingjaar beïnvloed hul belastingberekening. Indien in diens geneem voor die aanvang van die belastingjaar, is die begindatum die eerste dag van die belastingjaar. Andersins is dit hul indiensnemingsdatum, wat beïnvloed hoe belasting bereken word. Vergoeding sluit belasbare verdienste soos salaris, oortyd en bonusse in. Byvoordele, soos die gebruik van 'n maatskappymotor, word anders belas. Salarisadministrateurs moet jaar tot datum verdienste en aftrekkings naspoor om akkurate paaie aftrekkings verseker. 'n Bonus wat in een maand ontvang word, kan 'n werknemer se totale verdienste vir daardie belastingjaar verhoog, wat moontlik hul belastingaanspreeklikheid verhoog. Byvoordele soos gratis verblyf of pensioenbydraes beïnvloed ook algehele belastingberekeninge. Bykomende faktore wat belastingberekeninge beïnvloed, sluit in ouderdom, kortings en drempels. Werknemers ouer as 65 kan kwalifiseer vir ekstra belastingkortings, wat hul belastingaanspreeklikheid verminder. Mediese belastingkrediete verlaag ook die betaalbare belasting vir diegene met mediese fonds. Die onderskeid tussen standaard en nie-standaard werk beïnvloed belastingbehandeling. Nie-standaard werknemers, soos kontrakteurs, kan verskillende belastingoorwegings in die gesig staar, soos voorlopige belastingverpligtinge, wat hul algehele belastingberekeninge beïnvloed. Werknemers met mediese fonds kan mediese belastingkrediete eis, wat hul paaie aanspreeklikheid verminder. Ouer werknemers trek voordeel uit hoër belastingkortings, wat hul belastingverpligtinge verder verlaag. Hierdie persoonlike faktore speel 'n deurslaggewende rol in belastingberekeninge. In Suid-Afrika sluit faktore wat belastingberekeninge beïnvloed, betalingstydsberekening, die aard van verdienste en persoonlike faktore soos ouderdom of mediese krediete. Salarisadministrateurs moet dit in ag neem om akkurate belastingaftrekkings en nakoming van regulasies te verseker. Begrip van hierdie faktore maak beter bestuur van betaalstaatprosesse moontlik, wat help om onderbetaling of oorbetaling van belasting te vermy. Akkurate belastingberekeninge is noodsaaklik om nakoming te handhaaf en te verseker dat werknemers korrek belas word. Deur hierdie elemente te bemeester, kan salarisadministrateurs belastingberekeninge effektief hersien en verifieer. Hierdie kennis verseker nie net voldoening nie, maar verbeter ook die algehele doeltreffendheid van salarisbestuur binne 'n organisasie. Dankie dat u by ons aangesluit het vir hierdie les oor belastingberekeningsfaktore. Ons hoop dat hierdie inligting u help om betaalstaatprosesse meer effektief te bestuur en voldoening aan belastingregulasies te verseker. Bly ingelig en hou jou salarisstaat akkuraat.